wat by nog 'n kinderdiens hier by NG Doringkruy. Nou wat ons is besig met ons survivor reeks. En ons het nou vir 3 weke stil gestaan by Daniel, maar vandag vandag gaan ons 'n vroue survivor in hierdie Bybel vat. Ek wonder of jy gaan weet van wie ek vandag wil praat as ons 'n bietjie gaan kuier by Becky en Snippy. Hoe lyk like ek? Becky, jy lyk like so 'n regte koningin en ek, ooh, jy lyk like net so mooi. Ek is so bly my ma het ons met die lappe en krone gegee om mee te speel. Ek speel baie soos 'n prinses oh, ek ook. Ek hou van stories van prinsesse ook. Oh, ja, soos die storie in die Bybel van daai like koningin Esther. Ja, ja, ja. En al die ander stories van prinsesse. My ma vertel hulle vir my. Ja. O, oh, jy lyk so mooi. Kyk hoe mooi is jou krale. Kyk jou kroon. Okay, kom ons speel bietjie prinses-prinses. Ja, ja. Hoor <coughs> jy? Dag, ieuigheid. Goeiedag, prinses Snippy. Ek sien jy het vandag 'n baie mooi rok aan. Ja, ieuigheid. Ek gaan vanaand saam met 'n baie mooi prins 'n maskerbal hou in die kasteel. Oh, o, ja, prinses Snippy, ek en die koning gaan ook. Dit is dat ek so mooi aangetrek het. Ek hoor ons gaan vreeslik lekker eet. Jo Jo, beste, en hierdie,ste is mos reg vir 'n koning en 'n klomp prinsesse. Uh -huh. O, oh, ek wonder waar is my diensmeisie? Sy het nog nie my my goeters kom aanspuit nie. Jo, ja, en my hare is nie reeltemal reg nie. Hulle moet nog my hare kom regmaak. O, oh, ek sien so uit na nou verluid. O, en ek kan nie wag nie. <laughs> Wil eendag 'n een prinses wees Becky met my eie prins en 'n kasteel. Oh, maar dan sal jy in 'n ander land moet wees want ons land het nie koninge en prinsesse nie. Ag ja, okay. Ek weet. Hulle sê as jy 'n koningin is, kan jy elke dag jou hare doen. Jy kan elke dag uit 'n restaurant uit eet en jy kan soveel klere koop soos wat jy wil. Oh, wow, rararar. Oh, rararar. Wie is die prinses? Kan sy ook enige tyd by haar ouma gaan kuier? O, gats. Nee, ek weet nie. Of kan sy by haar haar vriendinne gaan oorslaap? Ek wooner. Hmm. Hmm. Hulle sê 'n prinses moet elke dag die heel tyd opgepas word? Geenê, <laughs> dis vreemd. Ag wat? Hmm. Dit was so lekker om myself so mooi te kon maak. Ek is so bly my broer is hier vandag hier nie want as hy hier is dan trek hy my hare en hy vat my kroon en hy lag ook vir my. My boetie is net so stout. Hy terg my ook as ek so mooi aantrek. Ai boeties is baie vreemde goed en hulle is so rof. Hm. Ja, mamma sê altyd, ek sal nie seentjies verstaan nie. Jou ma's reg verstaan ook glad nie seuns nie. Ek is so bly ek is 'n meisiekind en nie 'n seentjie nie. Ja, dan kan ons prinsesse wees. Ek is ook bly. Kom ons gespeel 'n bietjie buite met die hondjies. OK. OK. Nou maat, ons het lekker geluister na Becky en Snippy, die prinses en die koningin. Nou ek wil van 'n vrou in die Bybel, in die Ou Testament praat wat 'n koningin was in sy was Ester koning hun Ester nou maar as ek haar boek lees haar boek in die Bybel se naam is Ester van hoofstuk 1 tot hoofstuk 10 dan lees ek hierdie wonderlike verhaal en as ek hierdie verhaal lees dan sien ek van goed wat reg was en ander goed ats verkeerd was. Nou jy weet mos by die skool, as ons so merkie kry en dis reg, o, oh, dan's ons bly. Maar as ons so merkie kry en dis verkeerd, ag jete, dan voel ons sommer baie ongelukkig. Nou in hierdie lewe werk dit so. As ons toetses skryf of dit eksamen is en 'n ding is verkeerd, dan s'hy verkeerd. Maar in die lewe maats, partytjie lyk like 'n ding vir ons so verkeerd en dan kan God dit gebruik om dit reg te maak. Nou as ek vandag by die verhaal van Ester kom, dan gaan ek vir julle regte goed uitwys en verkeerde goed. So kom ons begin sommer met iets wat so reg was. Iets wat so reg was, was dat hierdie Israeliete in hierdie tyd van koningin Ester het hulle uit hulle ballingskap uitgekom. Dis soos uit 'n tronk wat hulle was, eie tyd wat hy as slawe was in die land van Persie. En in hierdie land kon hulle kies of hulle wou teruggaan na Juda toe en of hulle wou agterbly in Persie. Party het agtergebly. So was daar 'n man. Sy naam was Mordegai. En Mordegai het hierdie dogter aangeneem. Haar naam was eintlik hatassa. Maar ons noem haar Ester. En Ester was 'n dogter gewees wat by hierdie oom van haar groot geword het. Gedurende daai daai tyd het die koning Ahasveros was hy die koning gewees. Nou Ahasveros was die koning gewees wat in daardie land besluit het. Dit gaan so goed dat hy vir 'n week lang partytjie. Vir 'n week lank het hulle die lekkerste kos geëet en wyn gedrink en aangaan. Die laaste aand van hierdie partytjie het hy so dronk geword dat hy vir sy vrou, wat nie deel van die partytjie was nie, genooi het om voor die mans te kom verskyn. Sy het natuurlik geweier en gesê sy gaan nie na 'n klomp dronk mans toe nie. En hy was so kwaad dat hy haar gelos het. As gevolg van dit het die koning besluit hy wil 'n nuwe vrou hê. Daar was klomp meisies geweest en hierdie meisies het hulle reggemaak. Een van hierdie meisies wat toe daar was was Ester. Ester was verskriklik mooi geweest en hulle het gesê Ester, ons is seker jy gaan wen. En dit was ook so. Koning Ahasveros het vir Ester gekies as sy nuwe vrou. Ester het in die paleis gaan bly en sy het die koningin van Persië geword. Maar maats een ding het Ester verkeerd gedoen. Ester het nie velle gesê sy's 'n Jood nie. Ester het doodstil gebly dat sê jood is en dat sy een god die almagtige god aanbid en dien. Sy was doodstilst daaroor. Haar oom Mordigaai het gesê, "Nee, ek sê vir almal ek is 'n Jood en ek dien God en ek staan vir God." Dit het vir Haman so geïrriteer O man, wat 'n bose man wat net onder die koning was. En hy was so geïrriteerd met hierdie Mordekai en net hierdie klomp Jode altyd so van hulle God praat, dat hy na nou Ahasveros toe gegaan het en hy sê vir hom: "Asseblief, laat ons hierdie Jode net wegkry." Hulle het 'n wrede plan gemaak om teen die Jode te veg en hulle uit te moord. Mordekai het vir Ester laat weet Esther, ons Jode moet saam staan. Die mense van Perse wil ons uitmoor. Die regte ding is dat God se volk nie uitgemoor moet word nie. Esther was baie bang. En sy wou amper weer die verkeerde ding gedoen het om te besluit Maar sy weet nie hoe gaan sy vir Ahas vir Ros sien want Ahas vir Ros mag jy net gaan sien as hy jou nooi en hy het haar nie genooi nie Maar weer eens besluit Esther hierdie keer gaan ek nie stilbly nie ek gaan die regte ding doen Maats partykeer doen ons ook die verkeerde ding ons bly stil oor God as ons die regte ding moet doen in verander moet vertel wat is die regte ding om in die lewe te doen maar Esther sê hierdie keer gaan ek die regte ding doen en ek gaan vir Ahasvierus sê ek gaan vir hom sê van die plan van Haman sy sê vir Ahasvierus ek nooi vir jou en Haman om by my te kom eet hulle het by haar kom eet en sy het besluit ek doen die regte ding Ek kan nie skinder nie. Ek gaan voor Haman sê dat hy hierdie plan wat hy beplan, sluit hy my in, dan sal ek ook doodgemaak moet word. Toe Hasferos ontdek wat 'n verkeerde plan het Haman, het hy besef hy sal iets moet doen. Hy het dadelik vir die Jode kans gegee om ook saam op te trek en saam in die geveg te wees. En so het God beplan dat die Israeliete wen en die Israeliete was so bly geweest vir koningin Esther wat vir hulle 'n woord gaan doen het. Maar tot vandag toe nog word dat die 8ste Maart in die klein Joodse vallei vier hulle die Purim fees. Met die Purim fees sê hulle Dankie dat God vir hulle Jode die kans gegee het om nie uitgemoor te word nie. En dan eet hulle vreeslike lekker kos en hulle gee sommer geskenke vir al die armes. Maats, hierdie verhaal het my laat dink aan 2000 jaar terug. 2000 jaar terug was daar 'n man wat so reg geleef het wat soveel liefde gehad het vir ander wat mense so gehelp het en tog het die mense eendag besluit hy moet gekruisig word hy moet doodgemaak word ons kies nie vir barnabas wat eintlik die moordenaar is en eintlik die een is wat moet doodgemaak word nie jesus moet doodgemaak word ons klink dit eintlik so verkeerd maar omdat Jesus aan die kruis vir my en vir jou gesterf het is dit so regmaats want vandag hoef ons nie meer 'n skaapie en 'n lammetjie en 'n voeltjie of iets te gaan offer nie as ek en jy iets verkeerd doen kan ons net sê Jesus dankie dat jy aan kruis vir my sonde gesterf het. En dan sê Jesus, ek vergewe jou. Jesus sê, hy roep almal van ons om sy kinders te word. En as ek die dag sê, Jesus, ek wil u kind word, dan sê die Bybel in Johannes 1:12, ek is dan 'n kind van God. En ons leer dat God is ons koning En dan is ek en jy eintlik 'n prins en 'n prinses in God se koninkryk. En dan hoef ons nie soos Becky en Snippie net te speel nie. Dan kan ek en jy weet omdat ek God se kind is, is ek sy prins of ek is sy prinses. En dan weet ek, ek is reg, want as ek doodgaan, gaan ek saam na God se paleis toe. Maats, ek hoop jy sien ook uit na daardie dag om eendag by Jesus, God en die Heilige Gees in die hemel te wees. Kom ons bid saam. Here, daar's so baie verkeerd in hierdie lewe. En Here, soms is dit so moeilik om die regte ding te kies. Help U asseblief vir ons. Here en as ek ie nog nie gekies het nie, dan wil ek u vandag kies. Ek bid dat elke kind wat luister, elkeen wat luister sal weet hulle het gekies. Dankie Here dat ek al kon kies en ek kan weet ek is u kind. Help u vir elkeen om te kies en dan 'n regte lewe en as 'n prins en 'n prinses te lewe en te weet Here, u is lief vir ons en u te plan met elkeen van ons lewens. Ons loof u naam. Amen. Maats, wees 'n prins en 'n prinses in Jesus se koninkryk. Totsiens.